Genesis, hoofstuk 26. En daar was hongersnood in die land, buiten die eerste hongersnood wat in die dag van Abraham geweest het. Daarom het Isaac getrek naar Abimelech, die koning van die Filistijnen, naar Gerar. En die Heer het al om verskyning gesê, moet niet aftrek naar Egypte nie. Woon in die land wat ik jou zal aanwijs. Vertoef als vreemdeling in hierdie land, en ik zal met jou wees en jou seën. Want aan jou en jou nageslag zal ik al hierdie lande gee. Ik zal die eed bevestig wat ik voor jou vader Abraham gesweer het. En ik zal jou nageslag vermeerder soos die sterre van die hemel en aan jou nageslag al hierdie lande gee. En in jou nageslag zal al die nasies van die aarde geseën word, omdat Abraham na my stem geluister en my ordening, my gebooie, my insettinge en my wette onderhou het. So het Isaac dan in Gerar geblei. En toe die manne van die plek om na sy vrou vra, antwoord hy, sy is my suster, want hy was bang om te sê, my vrou. Anders sal die manne van die plek, so het hy gedink, my miskien doodmaak terwille van Rebekka, want sy was mooi van aansien. En toe hy al een lang tyd daar was, kyk Abimelech die koning van die Filistijnen deur die venster uit en sien hoe Isaac speel met Rebekka sy vrou. En Abimelech het Isaac geroep en gesê, kyk, sy is dan toch jou vrou. Hoe kon jy dan verklaar, sy is my suster? En Isaac antwoord hom, ja, ek het gedink ek kan miskien om haar ontwil my lewe verloor. En Abimelech sê, wat het jy ons nou aangedoen? Hoe makkelijk kon een van die mense met jou vrou gemeenskap gehad en jy een skuld oor ons gebring het? Daarop gee Abimelech bevel aan die hele volk en sê, wie hier die man of sy vrou aanraak, sal sekerlik gedood word. Isaac het toe in die land gesaai en daar die jaar honderdvoudig gewen, want die Heere het hom geseën. En die man het groot geword en altyd deur groter geword, totdat hy baie groot was. Hy het troppe klein vee en beeste gehad en baie bediendes, sodat die Filistyne hom benei het. En al die putte wat die dienaars van sy vader in die dag van sy vader Abraham gegrawe het, die het die Filistyne toegestop en met grond opgevul. Toe sê Abimelech vir Isaac, trek weg van ons, want jy het vir ons veel te machtig geword. Daarop het Isaac vandaar weggetrek en laar opgeslaan in die dal by Gerar en daar bly woon. En Isaac het die putte weer opgegrawe wat hulle in die dag van sy vader Abraham gegrawe het en wat die Filistyne na die dood van Abraham toegestop het en het genoem na die name wat sy vader daaraan gegee het. En terwyl die dienaars van Isaac in die dal grawe, vind hulle daar een put met lewendige water. En die herders van Gerar het getwis met die herders van Isaac en gesê, dit is ons water. Daarom het hy die put Esek genoem, omdat hulle met hom oneenigheid gehad het. Daarop grawe hulle een ander put, en daaroor het hulle ook getwis. Daarom het hy dit Sitna genoem. Toe het hy vandaar versit en een ander put gegrawe, en daaroor is nie getwis nie. Daarom het hy dit Rehoboth genoem en gesê, ja, nou het die Heere vir ons ruimte gemaakt en kan ons vrugbaar wees in die land. Daarna het hy vandaar opgetrek na Berseba, en die Heere het aan hom in diezelfde nacht verskyn en gesê, ek is die God van Abraham, jou vader. Moet nie bang wees nie, want ek is met jou. En ek sal jou seën en jou nageslag vermeerder terwille van Abraham, my knegt. Toe bou hy daar een altaar, en hy het die naam van die Heere aangeroep en daar sy tent opgeslaan, en die dienaars van Isaac het daar een put gegrawe. Daarop kom Abimelech na hom van Gerar af, saam met Ahusat sy vriend en Pichol sy leeroverste. En Isaac het hulle gevra, waarom het julle na my gekom terwyl julle my haat en my van julle af weggestuur het? Toe antwoord hulle, ons het duidelik gesien dat die Heere met jou is. Daarom het ons gedink dat daar toch een eed tussen ons wees, tussen ons en jou. En laat ons een verbond met jou sluit. Jy moet ons geen kwaad doen, net soos ons jou nie aangeraak het en aan jou niks as goed gedoen het nie en jou in vrede weggestuur het. Jy is nou eenmaal die geseënde van die Heere. Toe berei hy vir hulle een maaltijd en hulle het geëet en gedrink. En hulle is die môre vroeg op en het vir mekaar een eed gesweer. Daarop het Isaac hulle laat gaan en hulle het in vrede van hom al weggetrek. Dieselfde dag kom toe die dienaars van Isaac en vertel hom van die put wat hulle gegrawe het en sê vir hom, ons het water gekry en hy het dit Seba genoem. Daarom is die naam van die stad Berseba tot vandag toe. Toe Esau 40 jaar oud was, het hy Judith, die dochter van Beeri, die Jetiet vir hom as vrou geneem, en Basmat, die dochter van Elon, die Jetiet,
en hulle was vir Isak en Rebekka 'n bitter